So dalk jy nou sien, kry vir jou iemand wat weet wat hy doen. Kry die regte mense, want dan weet jy, jy gaan gelukkig wees. Moet jy ou backyard mechanic kry om gou jou kar reg te kry nie. Kry ook hier op die bakkie om gou jou dak te slaan. Kry die regte mense. Nou ons het hierdie pragtige lapa hierso. Maar kyk nou net na hierdie pragtige liggetjies wat hier teen die muur is. Hierso is ene, daai ene het nie eens meer 'n skerm nie. So ek dink hier is die regte plek waar ons nuwe Herolax ligte kan insit. En wat 'n lapa sonder 'n baas. Nou by Herolax kry al die ligte onder die son. Jy kry vloerligte, muurligte, plafonligte, staanlampe, alles wat jy wil hê. Hulle het ook spesifieke reekse. Nou hier sit ek nou die African Range hier agter my. Ek het dit spesifiek gekry vir 'n lapa of jou bosveld braai, want ek dink dit pas baie mooi aan. Hier is 'n staanlampie wat ek nou so op die toonbank wil neersit vir ekstra lig as mense aan die kuier. En dan hier sit jy in die muur waar die muurligte kom. Ek nog gedink hierdie ene gaan baie netjies daar aanpas. Ons gaan hierdie lelike wit lig afhaal en dan gaan ek hierdie ene hier so teen die muur sit. Maar die groot indoena is nou hierdie kandelaar wat ons hier in die middel wil hang. Jy kan sien hier is al sy kappies. Hulle is baie mooi, het glaskraaltjies en ek dink dit gaan baie mooi aanpas by die lapa se dak. Veiligheid altyd eerste. Dan gaan ek hierdie groot indoena met 'n staalketting vasmaak. Dit beteken nie nou dat jou vrolike kuiergaste met 'n glasie te veel appelsap aan die kandelaare hoef te swaai. Asse. So as jy 'n liggie vir jou huis nodig het, dan weet jy jy kan by Herolax gaan kuier. So SMS gou, want dalk wen jy sommer een. 'N Quad Bike van Albertina Meubel Vervoer. Nou ons gaan nou hierdie lelike lig vervang met een van Herolax se African Range ligte. Kyk hoe mooi gaan dit daar teen die muur lyk. Nou wat is die heel eerste ding wat 'n mens doen is om elektrisiteit af te sit. Maar voor ons daarby kom, ek het een van hierdie vloek voltmetertjies. Hierdie is die Voltilert. Nou al wat jy doen, jy sit hom daar aan, nou flits hy so rooi liggietjie daarso. Nou as hy nou krag is en jy bring hom maar by die draad, dan maak hy so geluid en jy sal sien hy maak 'n bloedrooi liggie daar. So beteken daar's die elektrisiteit. Mens werk hier nou hierso nie. So wat doen ons nou? Ligte af. So nou kan die mense kom kyk. En nou kan die masjien as geen garasie. Die liggie flits net so, hier is nog geen krag en nou kan ons werk hier so. Goed, die eerste ding wat ons doen, ons haal hier die gloeilampie sommer uit. Haal nou die ou lig van die muur af. As jy onseker is oor die elektriese werk, kry eerder 'n elektriesien in om jou te help met die draadwerk. 'N Trotse nutsman werk altyd skoon en netjies. Ons gaan gou daai draadjies net skoon maak. Gelukkig het Rolse net die gereedskapstuk daarvoor. Nou kan jy dit sommer sien, as die mense wat daai koneksie daar so kyk, lyk dit mos so baie netjieser, is professioneel en is veilig, want nou kan jy net jou draadjies aan die ander kant insit, van 'n bloue daar aankom en 'n bruine, en dan sit hom net ons aard in die middel in. Onthou, later vandag is Earth Hour, en as jy nie weet wat dit is nie, besoek my webwerf, en kom ons staan saam om 'n verskil te maak om energie in ons wêreld te bespaar. En nou wil ek vir julle hierdie oulike gereedskapstukkie wys van Rolse. Nou hierdie is 'n wire stripper. Nou wat hy het, daar soos jy sien aan die een kant, het hy so 'n klomp klein gaatjies, hy wys jou van 0.5, 1.5, 2 mm, 2.5, 'n klomp verskillende gaatjies. En wat jy doen, baie eenvoudig, jy sit hom jou draadjie net daar so in. Jy sien daai netjies, die dingetjie, jy sit hom net so in. Jy knyp hom vas en jy maak hom skoon. As hy, so daar soos draadjies en netjies, al wat ons nou moet doen, dan gaan ons net gou daar vas sit, so daai gaatjies wat ons geboor het. Sit hom daar in. Hier is hulle aan die kant. Druk hom die gaatjie in. Daar. Daar. En sê, net so, baie netjies. Dan gaan ons ons gou daar vas. Die skroewedraaier hier weer. En sê, as ek nou hierdie nou opgesit het, gaan ek nou presies dieselfde doen met daai ene aan daai kant. In hierdie reeks wil ek vir julle leer om meer groener te lewe. Nou met aardverwarming, die ozongat wat al hoe groter word, wat moet ons doen? Ons moet die lig by onsself aansit. Nou 'n manier wat ons kan gebruik is om energie te bespaar en dit is so maklik. Al wat jy hoef te doen by jou huis is om jou ou gloeilampe te vervang.
hierdie ou tangstens wat hulle gebruik verskriklik baie energie. Hierolax maak energy savers. Hierdie is 'n 5 watt en hy gee vir jou dieselfde hoeveel as wat hierdie 60 watt vir jou gee. Wat lekker is, hy hou tot 6000 uur. En is baie koeler en hy werk verskriklik lekker in jou plek en hy bring jou energie en jou krag wat jy moet betaal baie minder. Die enigste ding wat jy moet onthou van hierdie gloeilampies, hierso is kookie binne, mercury. En jy kan nie hierdie gloeilamp vat en hom gaan weggooi nie. Jy moet vir jou in 'n sakkie hou en dan ry jy af daarso na die munisipaliteit toe en hulle het 'n bin waar jy hierdie goeders gaan ingooi. Want dis ook wat so lyk. En hierdie is 'n 11 watt en hierdie een gee vir dieselfde as wat hierdie lig vir jou gaan gee. So in ons huis gaan ons van nou af net energy savers gebruik. Rion van Kroon. En vandag se episode het ons vir julle 'n lekker plekkie te maak waar jy kan kuier. Ons het eers vir julle gewys om 'n laap op die regte manier te bou, die regte dikte palle. Die regte dekking sodat jou laap vir jou 30 jaar se plesier kan gee. Want ons hierso 'n klein muurtjie gebou, 'n granietplaat opgesit sodat jy 'n klein kroegie kan hê of sommer by jou koffie kan bedien. En natuurlik afgerond met Herolax se pragtige ligte. Nou nog kort. Al wat hierdie plekkie nou nog Afrika.